Ek boer naby Hendrina tussen Middelburg en Bethal in Mpumalanga. Dis 'n familieboerdery. Ons boer met beeste en mielies en sojabone. My naam is W.A. de Klerk en ek boer al so 23 jaar op hierdie plaas. Ek vlieg nou al my Sling TSI vir omtrent 'n jaar en 'n half. Ek wou nou gaan vir 'n 4-seater versus 'n Sling 2 wat 'n 2-seater is en dan die 916 engine in die TSI was my groot trekpunt vir daai ekstra krag en daai ekstra spoed en alles. Die TSI het my lewe verander in terme van die boerdery, want ek kan my plaasinspeksies doen en ek kan werk met die vliegtuig, maar dan kan ek ook in die vliegtuig klim en ver trips doen, want dit is goedkoop genoeg om dit te doen en hy doen dit in 'n baie goeie spoed vir die klas vliegtuig wat dit is. Dis 'n plaaslike produk. Dit word hier in Suid-Afrika by Johannesburg gebou. So die dienste is maklik bekombaar, die parte is maklik bekombaar en jy het die direkte lyn met die mense by die fabriek en met verkoopsmanne alles. So die diens is absoluut wonderlik. Ek dink as iemand wik en weeg om 'n vliegtuig te koop, kyk na die spoed, kyk na die brandstofverbruik, die aankoopprys en die onderhoudsprys en dan klim jy in 'n vliegtuig en gaan net op 'n toetsvlug met die TSI en jy gaan die volgende dag een bestel.